Hallo maatjies en welkom by nog 'n lesie. Sjoe, dis lekker om almal weer vandag te sien. Weet julle wat se dag is dit vandag? Dis nie die maandag nie, ook nie Dinsdag nie. Julle raak warmer. Dis Donderdag, baie mooi. Nou, die volgende vraagie is, kan jy jou dae van die week self opsê, sonder Tannie Landie? Kom ons kyk, ek gaan net saam met jou die eerste een sê. Kom ons sê, Maandag, Sondag, baie mooi, julle is allemaal slim. En kan jy nog jou maande van die jaar onthou? Gaan julle saam met my dit kan sing? Dit gaan so, Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember. Sjoe, gaan ons dit weer doen? Onthou julle nou? Kom ons gaan weer. 1, 2, 3. Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember. Wow, julle doen so goed. Maatjies, kan jy onthou waar praat ons hierdie week? Ons praat oor ons lyfie. Dis baie mooi. Ons het nou al gekyk na ons gesiggie, ons handjies en ons arms, ons bene en ons voete. Nou vandag gaan ons bietjie kyk na ons sintuie. Nou in die eerste kwartaal het ons al bietjie gekyk na sintuie en ons het nou al die verskillende sintuie gekyk wat mens kry. Vandag gaan ons weer bietjie daarna kyk. Maatjies, watter sintuie kry ons alles? Kom ek wys vir julle. Ons kan voel en ons voel met ons handjies. Dan kan ons, wat is daai? 'n mondjie. Ons kan proe. Ons kan verskillende goedjies proe met ons mondjie. Dan, wat is daai? Dis jou oor. Wat doen mens met 'n oor? Jy moet luister, baie mooi. Dan kry ons, wat is daai? Dis mooi oogies, wat kan sien. Jou oogies kan mooi sien. En dan, daai is jou neusie wat kan ruik. Dit is ons sintuie. Kom ons stel hoeveel sintuie kry ons. 1, 2, 3, 4, 5 sintuie. Sjoe, jy slim. Nou kom ons kyk na ons sintuie. Die eerste enetjie is my sintuig voel. Nou waar kan 'n mens alles voel? Ek kan voel as ietsie sag is. Lekker sag, soos 'n teddybeertjie. Of ek kan voel as ietsie grof is, soos 'n stukkie hout. Kyk, dis grof. Dit voel nie dieselfde nie. Hierdie enetjie kan ek so teen my wangetjie sit, want hy's lekker sag. Maar die ene krap my, want hy's grof. Of ek kan voel as iets koud is, as ek bietjie koud kry. Of as ietsie lekker warm is, soos 'n lekker warm koppie koffie. Dis alles wat ek kan voel met my handjies. Ja, en onthou julle, ons het gister gesê, ons kan selfs voel met ons voetjies ook. Onthou julle wat ons gister gesê het? Ja, ons voel met ons handjies, maar ons kan voel met ons voetjies ook, nee? Ja, wat se sintuig het ons nog? Ek het 'n proesintuig. Nou, wat se tipe goed kan mens alles proe? Kyk hier, ek het 'n pakkie sweeties en 'n koekie. Nou hierdie is 'n soutkoekie. Hy proe sout. Hy proe sout. Het jy al sout geproe? Ja. Dus mens, jy kan bietjie vir mamma sê, sy moet vir jou laat proe, hoe proe ietsie wat sout is. En hoe proe 'n sweetie? Dit is vroeg vir 'n sweetie. 'n Sweetie is lekker soet. Ja. En koffie
koffie is bitter. Koffie is nie lekker nie, nee. Koffie proe bitter. Ja, Tannie Landie se koffie is bitter. Tannie Landie se koffie proe bitter, nee. En wat van 'n suurlemoen? Hoe proe 'n suurlemoen? Ooh, 'n suurlemoen is suur, nee. Ja, onthou julle. Nou, maatjies, wat is ons volgende enetjie wat ons kry? Hoor. Nou, dit is een waarmee mens nogal sukkel. Jy moet hierdie sintuig gebruik as mamma vir jou sê, kom, dis nou werkie tyd, of kom gaan borsel gou jou tande, of ruim nou bietjie op jou kamer. Dan moet jy hierdie sintuig gebruik, hierdie ore, om te hoor, te luister wat sy sê, en dan soet te wees en dit te doen. Ja, of, wat kan ek ook hoor? Musiek, ja, as iemand op 'n drom speel. Ja, het julle dit gehoor? Maar ook, kan ek nog hoor, kyk bietjie hier. Kom ons hoor bietjie hier. Aitsa, het julle dit gehoor? Shooey! Dit het ons gehoor met ons oortjies. En dan, maatjies, die volgende enetjie is om te sien. Ja, Tannie Landie dra 'n bril om beter te kan sien. Ja, dis hoekom ek 'n bril dra. Maar ook, kyk, wat van sonbrille? Het mamma en pappa sonbrille? Dit kan ek ook hier by my sien-sintuig sit. Ons kan verskillende kleure sien. Ek kan sien wat is buite in die tuin. Ek is baie lief vir die sintuig dat mens kan sien. Ook om beter te kan sien in die aand, gebruik ons 'n flits om beter te kan sien, nê? As ons in die aand rondloop, het jy ook 'n flits? Ja. Ons gebruik baie keer 'n flits om beter te kan sien. En my laaste sintuig is my neusie en dit gebruik ek om te ruik. Nou wat kan mens alles ruik? Ek kan ruik as mamma lekker kos maak. Ek mis my mamma se kos baie. Ek kan 'n lekker koppie koffie ruik van mamma. Dit ruik so lekker. Of ek kan goed ruik wat nie so lekker ruik nie. Soos 'n ui. Het julle al geruik hoe ruik 'n ui? Selfs daai reuk sit selfs in jou hande vas as jy klaar is. Ek hou nie van daai reuk nie. So maatjies, ons kry verskillende tipe sintuie. Wat jy en mamma vandag kan doen, is julle kan bietjie rondloop en kyk, wat se tipe goed gebruik mens vir wat se sintuig. Gaan loop bietjie buite in die tuin, gaan voel bietjie aan goedjies, en dan as julle daarmee klaar is, dan kom julle terug, dan gaan ons 'n kunsie maak. Tata!